Alright, môre julle, koue Johannesburg, Boksburg is baie water gekry, soos wat die hele land baie water gekry het. En ons sê dankie daarvoor. Vyf sluise oop by Vaaldam. Die mense onder gaan weer bietjie vloed kry, maar dit is nou maar, ons kan niks daaromtrent doen nie. Dis die natuur. Hy gang sy gang en ons kan net dankbaar wees vir die water. Wat is ek hier vandag voor? Ek is hier so in die kantoor. Gou vir julle 'n paar katrolletjies deurhardloop. Vandag doen ek die T-Rocs. Die T-Roc het ek in twee modelle, die gewone T-Roc soos jy daar kan sien, T-Roc Wild, en die gewone T-Roc kom hy net in 'n 5 en 6000 en in die Wild is dit net 'n 6000. Nou julle weet mos maar al my katrolle is 99% van hulle is almal buiterunners. Lekker remstelsel voor. Altyd die lekker ou gemaklike handvatseltjies. Ek sê mos altyd ek hou van hierdie, die grip is net lekker op hulle. Al twee van hulle kom met vier bolberingkies. Die spoel wat op die katrol is 'n staalspoeltjie en hy het sy bakelietspoel by en al twee van hulle is presies dieselfde. Spaarspoel is 'n bakelietspoel en daar kan julle die Wild sien. Wat ons met die Wild gedoen het, al verskil is tussen die twee is ons het hom net so bietjie gecamo vir julle ouens wat daarvan hou. Daar's mos baie ouens wat hou daarvan die camo. Dit lyk mooi, dit lyk duursaam en tog is dit bekostigbaar. So daar's hy julle, ons T-Roc katrolletjies. Kom kuier, kom kyk, besluit self waarvan jy hou. Sien julle in die winkel.